Kode van BKV, auditeer, en Kobus Kloetse, geregistreerde CA en auditeer hier in Tyger Waterfront in Bellville, het vir ons goedgunstiglik ingestem om vir ons die trekking te doen van ons CBMC jagcompetitie. Ons het wonderlik geondersteun, hier is so ongeveer 900 kaartjies in hierdie boksie wat ons nog bietjie in mekaar skit. En ons het ondersteuning van oor hele land gekry. Kobus, ons gaan 4 pryse hê. En jy gaan dit vir ons doen. Jy is seker dat die kaartjies wat jy in is almal betaal is en al die betaalde kaartjies is hier binne. Niemand is benadeel nie. En Kobus gaan vir ons die eerste prys trek, tweede prys, derde prys en vierde prys. En ons gaan soos hy dit trek, sal ons sommer die wenners sommer dadelik in kontak of in kennis stel. Right, Kobus, prys nommer 1 en die prys wat Kobus nou gaan trek is vir 'n jag week in Beaufort West en dit is vir die skiet van 5 springbokke verblyf sowel as etes en die wenner van prys nommer 1 is verkoop in Wellington en die man se naam is Pierre Blyk.